Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordenkings op hierdie pragtige Saterdagoggend. Groot opgewondenheid heers hier in Wenen oor ons bazaar vandag. So as jy naby is, asseblief ry deur, dit gaan nie moeite werd wees. Ons is natuurlik in ons oordenkings by Lukas 5 vanaf vers 27. Hierna het Jesus buitentoe gegaan en 'n tollenaar met die naam Levi by die tolhuis sien sit en vir hom gesê: "Volg my." En hy het alles net so gelos, opgestaan en hom gevolg. Levi het 'n groot feesmaal vir hom in sy huis gehou, waar 'n klomp tollenaars en ook ander mense saam met hulle vir ete aangeleen het. Die Fariseërs en veral die skrifkenners onder hulle het by sy disippels gemor: "Waarom eet en drink julle saam met tollenaars en sondaars?" Jesus het hulle geantwoord: "Gesonde mense het nie 'n dokter nodig nie, maar wel die siekes. Ek het nie gekom om regverdiges te roep nie, maar sondaars tot bekering." Geliefdes, ons lees tot sover. Dit is so baie in hierdie teks, maar sien die reaksie van hierdie tollenaar. Jesus sê: "Volg my." Hy los alles. 'n lewe van uiterste welstand los hy om Jesus te volg. En kyk die vreugde. Hy hou hierdie groot feesmaal en nooi almal: "Kom, ek het die Messias gekry." Kyk die reaksie van vreugde. Maar kyk nou die reaksie van die Fariseërs. Hy kan ons nou nie hier inpas in die groep nie. En vriende, hierdie teks wil vir my en vir jou baie sterk aanspreek vandag. En 'n vraag vra: hoe hanteer ek en jy mense wat na die kerk toe kom, mense wat goed van die kerk bywoon, wat nie kerkmense is nie, wat eintlik nie inpas by hierdie manier van kerk nie. Dalk lyk hulle nie dieselfde nie, dalk is dit mense wat sondaars is, of wat ook al verkeerd doen. Onthou, dit was nie sonder rede dat die tollenaars so gehaat is nie. Hulle het regtig hulle eie mense ingedoen. Hulle was skelm. So dis nie dat hulle was maar lelik met die tollenaars nie. Nee, die tollenaars was gemeene, hoe sal ons dit nou regtig sê? Daar's nie 'n ander woord nie. Hulle was gemeen en vieslik. Hulle het geld gesteel en die armes is uitgebuit nog verder. So, nee, dit was nie nice mense nie. Hoe hanteer jy sulke mense? Die outsiders. Mense wat nie in die prentjie van godsdienstig of gelowig selfs inpas nie, maar wat goed van die kerk bywoon. Ons het vandag bazaar en dit gaan vir ons 'n uitdaging wees hier, né? Hoe hanteer ons sulke mense? Hoe verwelkom ons hulle dat hulle deel kan voel? En hoe verwelkom ons sulke mense as hulle wel slag hulle voete in die kerk sit? Dit is krities vir die voortbestaan van die kerk en het ons die hart wat Jesus het, wat sê gesonde mense het nie 'n dokter nodig nie, maar wel die siekes. Amen. Here almagtige God, baie dankie ook vir hierdie teks. Dankie dat ons dit mag lees. En Here, gee ons u hart. Gee ons u hart vir mense wat nie in die kerk eintlik inpas en eintlik nie eens voel of hulle daar hoort nie. Gee ons u hart vir hulle. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy baie mooi, mag jy baie geseënde dag hê. En ek hoop ek sien u vandag by die bazaar. Totsiens.